Goeiemorgen, baie welkom. Ons is by die nuwe maand wat aangebreek het, 1 Februarie. Onthou dat u deur die loop van die week vir u 'n nagmaalstelletjie kan kom kry, so deur die loop van die oggende tot en met 3 uur vir eerskomende Sondag se nagmaaldiens, maar op Saterdagoggend tussen 9 uur en 11 uur sal ons gasvryheid bedieningspan by die kerk wees om vir u stelletjies uit te gee met so ietsie ekstra daarby. U kan ook u offergawes dan saambring en dit word veilig in ons hout skatkis bewaar totdat ons dit kan bank. Ons wil u ook tweedens uitnooi om deel te word van ons Dinsdag aand 7 uur tot 7:30. Dis met ander woorde 1900 uur tot 1930 gebedspan. Ons gaan elke week gebedsonderwerpe uitstuur, leringe oor gebed vir u gee en dan as gemeente reg oor die stad saam bid. Stuur vir ons 'n WhatsApp na 072-770-2795, dan voeg ons u naam by die groep. Maak ook 'n aantekening by Sondagmiddag 21 Februarie, wanneer ons weer 'n drive-through by die kerk het, 'n gebed en milkshake drive-through noem ons dit. Dan gaan ons vir elke motor 'n gebed doen. Jy gaan 'n gratis milkshake, 'n melkskommel ontvang. Daar gaan ook pragtige musiek wees wat speel en ons gaan vir elke motor wat deurkom 'n gebed bid. Jy kan dalk ergens buitekant op ons plaas daar langs staan, 'n bietjie parkeer en sit en luister na die mooi gospel musiek en ook dalk jou milkshake geniet. Ons sal jy ook op hoogte hou wanneer ons weer kan begin bespreek vir dienste in die kerk. Ons gebed vir elkeen is dat Februarie 'n besondere maand vir ons gaan wees. Ek het 'n verwagting in my hart dat goeie dinge na ons toe gaan aankom. En onthou dat die Here ontmoet 'n mens op die vlak van jou verwagting. Lees gerus die verhaal in Lukas 9 van die owerste wat vir die Here sê, as u net saam met my kom en u hand op my dogtertjie lê, sal sy gesond word. En die Here het sy verwagting geëer, saamgegaan, al het die mense gesê sy is reeds dood, maar hy het saam met hom gegaan. En ons lees dan in Matteus 9 vers 24, hy het vir hulle gesê, gaan weg, want die dogtertjie is nie dood nie, maar sy slaap en hulle het hom uitgelag. Maar in vers 25, nadat hy die skare uitgedryf het, het Jesus ingegaan en haar aan die hand gegryp. Presies die verwagting van die owerste, as hy net die hand op haar kom lê en die dogtertjie het opgestaan. Wat is jou verwagting van die Here? Skryf dit neer en leef elke dag met die verwagting terwyl jy op die Here wag. Maar vanoggend wil ek graag, omdat die begin van 'n nuwe maand is, 'n seën uitspraak oor u maak. En Charles Botha het dit pragtig in 'n gebed weergegee en ek wil hê u moet daarna luister en dit u eie maak, dit kort vir uself speel. En direk daarna, as u dan nog tyd het, luister ook na die mooi lied waar ons sing, die Here seën jou en bewaar jou. 'N Mooi week lê voor ons. Carpe diem, gryp die dag vir die Here. Om iemand te seën is soveel meer as net woorde. Dit is om alles wat daardie persoon se deel is in en deur Jesus Christus, oor hom in die naam van Jesus te proklameer. Juis daarom wil ek ook vandag God se seën oor jou proklameer. En ek bid dat die Heilige Gees dit ook sal waar maak in jou lewe, elke dag van hierdie jaar wat voorlê. In die naam van die Almagtige God, hy wat liefde is, wil ek jou vandag seën. Ek seën jou met die vreugde van guns in God se oë en ook in die oë van ander. Ek seën jou met mense wat om jou inskuif en jou hande oplig en 'n pad saam met jou begin stap. Ek seën jou met goddelike vriendskappe. Mense wat jou sal aanmoedig en God se droom vir jou lewe met jou sal deel. Ek seën jou met 'n sagte hart, 'n hart vol liefde
Ek seën jou met Godse wysheid in elke besluit wat jy moet neem in jou leven. Ek seën jou met Godse leiding, sy guns en sy genade oor jou. Ek seën jou met die Geese onderscheiding, zodat jy kan weet wat is sy wil en plan vir jou leven. Ek seën jou talente, jou gawes en jou verhoudings, dat jy dit mag aanwend tot Godse eer. Ek seën jou gees, jou siel en jou lichaam. Ek seën jou lewenstaak met vreugde, harmonie en liefde. Ek seën jou om jou ware identiteit te vind en te ontdek in Christus onder leiding van sy gees. Ek seën jou met die wete dat jy Vader het, wat jou innig lief het, dat niks wat jy kan doen, om liever kan maak vir jou nie, ook nie minder nie. Ek seën jou om dageliks sy hand van voorsiening te beleef in jou leven, sy totale beskerming, en hoe hy ook deur sy gees, sy doel vir jou leven in jou uitwerk. Ek seën jou met die wete dat niks in jou leven, verlede of toekoms, jou kan skei van Godse liefde nie. Die ewige en die almagtige God sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Geseend is jy, geliefde van God. Ontvang hierdie seën in die naam van Jesus. Amen. Thank you.
getuigenis oor jou lewe en 1000 generaties, jou familie en jou kinders en al kinders en al kinders, maar sy getuigenis oor jou lewe en 1000 generaties, jou familie en jou kinders en al kinders. Kom ons vryf ons stem en ons sê met vier. Mag sy gunstres oor jou lewe en 1000 generaties, jou familie.